Dis vanoggend my voorreg om met julle te gesels oor Matteus 10. Jesus praat met sy disippels in hierdie hoofstuk en hy berei hulle voor vir die werklikheid van vervolging. Maar terselfdertyd sê hy vir hulle, moenie bekommerd wees nie, want God sorg vir julle. Hy moedig hulle aan om Christus te bely en om loyaal teenoor hom te wees, ten spyte van moeilike omstandighede. Hy vertel hulle ook die belangrikheid van gasvrye en hy sê, dit is nodig om gasvry te wees vir mense wat in nood is, want in ons betrokkenheid besef ons dalk nie eers dat hulle God kan ontmoet nie. Hy sê ook dat ons mense gasvry moet ontvang en ek besef dis nou 'n bietjie moeilik om mense te ontvang as gevolg van die inperkings wat ons moet gehoorsaam. Maar as ek en jy weet wat gasvryheid beteken, is dit dalk makliker om dit uit te leef. Die Griekse woord vir gasvry beteken liefde vir vreemdelinge. Dit beteken ek en jy moet goedgesind wees in woord en daad. So gasvryheid beteken nie net om my vriende te onthaal nie. Dit beteken ook ek moet gasvry wees vir hulle wat ek nie eers ken nie. Hoor wat sê vers 40. Wie julle ontvang, ontvang my, en dit is God. En wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Kom ek en jy let op hoe ons mense ontvang en dat ons Christus liefde aan almal bewys. Want ons besef dalk nie eers wat ons vir daardie persoon beteken op daardie spesifieke tyd nie. Mag julle 'n vreugdevolle dag verder hê. Blessings.